In hierdie les gaan ons kyk na rationalisering van die noemer. So, net om te begin, wanneer ons finale antwoord soos volg lyk, gewoonlik as ons antwoord so kry, dan wil ons hom in rationaliseer. En dit beteken dat daar nie 'n vierkantswortel onder in die deler mag wees nie. En hoe ons van daai vierkantswortel onder ontsla raak en nie die waarde van hierdie uitdrukking of hierdie waarde verander nie, is basies dat ons vat net eenvoudig en ons maal dit met 'n konstant bo en onder. So ek gaan dan maal met vierkantswortel 3 oor vierkantswortel 3, so ek maal net basies met precies dieselfde vierkantswortel wat onder is. So wat dan gebeur is, kry ek bo 5 vierkantswortel van 3 en onder is dit dan net 3. Want as ek bijvoorbeeld vierkantswortel van x maal met vierkantswortel van x, dan is die antwoord net x en so vir elke ander getal ook. Ok, nou bijvoorbeeld 2, as ons 2 terme onder het in die deler, wat ons dan doen, dan maal ons bo en onder, as dit 'n plus is, dan maal ons met vierkantswortel van 3 minus 1 bo en onder. En as dit nou minus was, sou ons dit met 'n plus bo en onder gemaal het. Ok, dan het ons net vierkantswortel van 3 minus 1 bo, en hierdie kan ons uitmaal met foil, maar ons kan ook sien dat dit is identiese haakies natuurlijk, 1 is 'n plus, 1 is 'n minus, so ons kan die verskil van vierkante toepas, so ons sê kwadreer die eerste ene, dan kry jy net 3, minus kwadreer die tweede ene, tweede term, dan is dit net nog steeds 1, en dan kan ons net vereenvoudig, so daar is dan vierkantswortel van 3 minus 1 oor 2. Dan voorbeeld 3, so weer eens, hier gaan ons nou net die selfde doen, ons gaan nou maal met vierkantswortel van 5 plus, daar is 'n plus, so ons gaan dit 'n minus maak, minus vierkantswortel van 3, bo en onder, vierkantswortel van 5, minus vierkantswortel van 3, ok, en dan kan jy net daar in hakkie sit, so dan is dit 10, vierkantswortel van 5, minus vierkantswortel van 3, ok, en dan kwadreer die eerste ene is 5, minus kwadreer die tweede ene geef vir ons 3, en dan kan ons net vereenvoudig, so 10, ek het nog nie, ons gaan nie 10 moet inmaal, maar ek maal het net nog nie om te kyk of hy nie net eers kan uitkansleer met wat ook al onder uitkom nie. So 5 minus vierkantswortel van 3 oor 2, so 2 gaan in homself in 1 keer en in 10 in 5 keer, en dan kan ons die 5 basies in die hakkie inmaal, so 5 vierkantswortel van 5 minus 5 vierkantswortel van 3.